Gemeenskappe in Limpopo pleit om hulp nadat die provinsie die afgelope naweek onder verwoestende brande deurgeloop het. Inwoners van Phalaborwa kom nog tot verhaal nadat 12 huise Saterdag heeltemal afgebrand het en verskeie ander skade opgedoen het. Die beroepsjagter Alex Osmers is Sondag in die hospitaal dood nadat hy 'n brand by sy huis probeer bestry het. Die dorp is na die verwoesting tot rampgebied verklaar. Duisende hektaar het Saterdag ook in die Bandelierkopgebied buite Louis Trichardt afgebrand. Boere en werkers in die Bandelierkopgebied het die naweek ure lank verbete teen 'n verwoestende veldbrand geveg. Een boer is in die hospitaal vir brandwonde en rookinaseming behandel. Minstens 8 plase het deurgeloop, talle stuks wild het doodgebrand en bykans 6000 hektaar se veld is vernietig. Daaronder tel 3800 hektaar wat in 'n wildreservaat afgebrand het. Ons grootste behoefte is grazing and browsing. Our game has lost absolutely everything with this fire. We have everything from giraffe right the way through buffalo down to all of the small stuff. We have tremendous help from our community. We're not the only ones affected, but our biggest need is for cash donations to cover the costs of feeding, as well as for our browsers. We need game pellets and lucerne. Whatever can be donated would be most appreciated. Dit kan maande neem vir die veld om te herstel. Die mans is regtig besig om te probeer om soveel voer moontlik te kry vir die plase wat geaffekteer is. Saterdag het 'n brand ontstaan by een van die buurplase op Bandelierkop. Dit is die 6de keer dat op 'n naweek hierdie jaar ontstaan en ons vermoed regtig dit is brandstigting deur onwettige jagters. Ons as plaaswag het 'n video gemaak en op Facebook geplaas en op Instagram geplaas om fondse te in om hierdie mense te help omdat ons nie weet hoe lank ons hulle gaan moet ondersteun nie. Brande het ook in ander dele van die provinsie gewoed. Die DA en die Vryheidsfront Plus het die portefeulje komitee vir landbou en grondhervorming gevra om nog areas tot rampgebied te verklaar. Pietersburg, Zanien area, Bandelierskop, Potgietersrus, Groblersdal en Noustroom naboom het gebukkend gegaan onder groot vure. Daar het boere veiding verloor. Regeringsgronde moet die wet nakom om brandpaaie, want dis waar baie van die brande ontstaan in Groblersdal omgeving. Onaanvaarbaar. Vryheidsfront Plus vra indringende ingryping en fondse vir hierdie gebiede, dat hierdie mense weer kan herstel. Eugenie Griegen, Eunice. By Limpopo se departement vir samewerkende regering het aan Eunice gesê, daar is nog nie planne om die Bandelierskopgebied tot rampgebied te verklaar nie. Volgens 'n woordvoerder kan het verander indien hulle assesserings toon dat daar omvattende skade aan hulpbronne en infrastruktuur was.